Goeiemorgen, jou Doxa. Dit is weer een voorreg om saam te kuier. Ek wil vanoggend vir ons een gedeelte lees in Jesaja 62. Vers 6 sê, o Jerusalem, ek het wacht op jou mure uitgesit, wat gedurig deur die hele dag en die hele nacht nie sal swyg. En dan sê hy, o julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Die Bybel is vol daarvan dat ons moet rus. Nadat God in 6 dae alles geskape het, het hy gerus. Die 10 gebooie, een daarvan is, jy moet die Sabbat hou, jy moet rus. En ek en jy wat in ons dag baie keer so besig raak en besef hoe belangrijk dit is om te rus. Die Here Jesus het baie keer sy disippels een kant gevat, sodat hulle kan rus. Maar weet jy, daar's een area wat die Here sê, moet nooit rus. Dat is een plek waar ek en jy nie toestemming het om ooit op te hou of te rus nie. En dis is het kom by hierdie onderwerp, om die Here te herinner aan sy beloftes. Ek glo die Here het beloftes oor jou leven, ek glo die Here het beloftes oor New Doxa. Ons wil vooral in die tyd wat voor lê, op woensdae aande, tussen 6 en 7, wil ons regtig ook die aangesig van die Here soek en bid en vra Here, die Here herinner aan die beloftes ook oor New Doxa. Ons glo dat ons is op die vooraand van groot deurbrake as 'n gemeente. En dankie dat jy deel is daarvan. Dankie dat jy deel is van die spanouwens wat sê, ons gaan nie moeg word nie, ons gaan nie rus nie. As het by hierdie saak kom, gaan ons die Here vasgryp. Ook in jou eie persoonlike lewe. Die Here vertel 'n gelykenis van 'n vroukie wat na regter toe kom en sy bly haar saak by hom bepleit. En dan sê die Here aan die einde daarvan, dit het hy vertel sodat ons moet bid sonder om moedeloos te word. Sien, die realiteit is, hy is God. En as God, weet die Here alles wat ek en jy nodig het. Maar omdat hy nie net ons God is nie, maar ook ons Vader, wil hy hê dat ons hom moet vra. Daarom hierdie opdrag, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Kom en ek en jy raak nooit moedeloos en ons volhard in gebed en ons soek die aangesig van die Here. Kom ons bid net saam. Here, dankie. Dankie dat ons vandag u kan vertrou en dat u ons krag gee. Dat ons nie moedeloos sal word nie, maar aanhou. Aanhou vertrou. Aanhou vorentoe beer. Aanhou om u wil te doen. Aanhou om u te herinner aan u beloftes. Word verheerlik in elkeen van ons lewens vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy geluister het. Mag die Here jou ryklik seën. Ek vertrou jy gaan 'n wonderlike dag hê. Tot ziens.